Nehemia 13. Ongariese aadteag het hulle ook die boek van Moses vir die mense voorgelees. In die boek was 'n opdrag dat geen Amoniet of Moabiet ooit in 'n bijeenkomste van die volk van God mag kom nie. Hierdie mense het destyds nie brood en water vir die Israeliete voorsien nie. Trouwens, hulle het eerder Babiliëam gehuur om hulle te vervloek. Maar ons God het die vloek in 'n seën verander. Nadat hulle gehoor het wat in die wet staan, Ditela daarderde mense van vreemde afkomste afgesonder van die Israeliete. Net voordat dit gebeur het, het die priester Jaja soor totibia, 'n familielid van hom, 'n groter trek by die tempel regemaak. Jaja was aangestel as toesighouer oor die stoorkamers van die tempel. Hierdie trek was vooeren gebruik om die graanoffers, wierook, tempelgereedskap, tiende porsies van die koring, nuwe wyn en olyfolie in te stoor. Hierdie opera was bedoel vir die Lavita, die sangers, die hekwagte en die priesters. Ek was in hierdie stadium, nie in Jeruselem nie. Ek het toe reeds na koning Artasasta van Babel teruggekeer. Dit was in sy 32ste jaar as koning. Ek het met ter tyd by die koning toestemming gevra om na Jeruselem toe terug te gaan. Met my terugkoms in Jeruselem het ek gehoor van die wand dat dat ja ja so vir Tobia, op vertrek in die binne terrein van die tempel voorberei het. Dit het my baie kwaad gemaak. Ek het al Tobia se besittings uit die vertrek uitgegooi. Toe ek opdrag gegee het dat hulle die vertrek kan mos reinig. Ek het die gereedskap in God se tempel, die graanoffers en die virhoek daarin teruggebring. Ek het ook ontdek dat Elophitta nie hulle dea van die graanoffers gekry het nie. Hulle en die sangers wat diens gedoen het, het daarom na hulle eie grond toe teruggegaan. Hulle het onmiddellik die leiers voor stok gekry en gevra: "Waarom het die hele die tempel van hul verbaarloos? Ek het ook die Levita laterra kom om hulle pligte te hervat. Terneë het die mense van Juda weer hulle tienden van koring, nuwe wyn en olyfolie na die stoorkamers by die tempel begin bring. Ek die priester Selemija, die sekretaris Sadok, En hilo fit bedai hy in beuer van die stoorkamers geplaas. Hy het ook Hanan, die seun van Sakur en klein kind van Matania aangestel om hulle te help. Hulle was baie betroubaar en moes toesen dat hulle medewerkers hulle regmatige gedeele ontvang. Onthou wat ek gedoen het, my God. Moenie al die mooi dinge wat ek gehelp terwyl ek tempel gedoen het vergeet nie. Narederyd het ek gesien hoe party van Judas se mense op die Sabbat wyn pars. Hulle het ook bondels koringgerwe aangedraai en op donkies gelaai. Meer nog, hulle het wyn, drywe, vye en allerlei ander produkte gebrang om in Jeruselem op die Sabbat te verkoop. Ek het hulle gewaarsku om nie op dié dag koste te verkoop nie. Daar was ook mense wat van Tyrus afgekomsdag was wat vis en ander handelsprodukte gebrang het. Halle het op die Sabbat aan die mense van Juda verkoop en dit in Jerusalem. Eg het die leiers van Juda aangespreek en vir hulle gesê: "Hoe kan julle so verkeerd optree? Julle misbruik die Sabbat. Da. Is dit nie genoeg dat julle voorouers presies net so opgetree het nie? Dit is die Here hoekom ons God al hierdie ramps oor hierdie stad gebring het. Julle veroorsaak nog net meer woede teen die mense van Israel deur toetelaat dat hulle die Sabbat so misbruik." hier opdrag gegee dat hulle die ingange van Jeruselem op prydag aande teen sononder moes sluit. Eers as die Sabbat verby is, mag hulle dit weer oopmaak. Egter het hulle van die mense in my diens gestuur om die hekke op te pas, sodat niemand enige handelsware op die Sabbat inbring nie. Daar het een of twee keer gebeur dat die handelaars wat met allerlei soorte ware handel dryf, buite Jeruselem moes oornag. Maar ek het hulle gebaar skien gesien Hoe kom oornag julle hier buite die muur? As julle dit weer doen, sal ek julle arresteer. Dit was die laaste keer dat hulle op die Sabbat gekom het. Ek het julle vite toe beveel om hulle te rynig en om by die ingange wag te staan, sodat niemand die Sabbatdag oneervol sal vier nie. Ontda alseblief ook hierdie optrede van my, my God. Wees goed vir my omdat u liefde groot is en u noema ooit in die steek laat nie. Manoe meer aan die sewe tyd het ek besef dat sommige Judea se mans met vroue uit Asdod, Ammon en Moab getroud was. Van hierdie mense se kinders kon omtreend die, die taal van Juda paraat nie. Hulle het net die taal van Asdod op een van die ander tale van die omgewing gepraat. Ek het hulle aangespreek en hulle vervloek. Party van hulle het ek berisp. Hulle vervloek sommige geslaan en anders hare uitgetrek. Hulle het hulle al belofte voor God laat aflê dat hulle nie sou toelaat dat hulle kinders met die heidensse van die land onder trou nie. Baastat nie presies deur die tyd hoekom koning Salemho van Israel in sonde beland dit nie. Hy het gevra, daar was geen koning van enige nasie wat met hom vergelyk kan word nie. God het hom liefgehad en het hom koning oor die hele Israel gemaak. Die waarheid is dat dit sy heidensse vroue was wat veroorsaak het dat hy sondig. Hoe kan hulle ooit daryn dink om so 'n sonde te doen, teer met heidensse vroue te trou en so aan God ontrou te wees? Sien as die hoofpriester Joasab sy so seun Joarah was met die dogter van Sanbelat, die Goroniet getroud. Hy het hom voor my weggejaag. Moenie van hulle vergeet nie my God. Hulle het die priesterskap onheilag en ook die plegtige ooreenkomste wat met die priester en levite bestaan. So het ek van al die vereemde elemente onder die mense ontslag geraak. Ek het aan die priesters en levite spesifieke take gegee en seker gemaak dat elkeen weet wat die werk behels. Ek het ook gesorg dat die houtvoorraad vir die offers op die regte tyd voorsien was. Daar lê ook dat hulle die eerste opbrengs van die oes vir die priesters gebring het. My God, onthou my, wie is God vir my?